Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 9 en ons kyk na teenstrydige skrifgedeeltes vir 19 tot 25 November. Ons geheteksvers vir die week vind ons in Johannes 5 vers 39 en dit lees soos volg: Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het en dit is die wat van my getuig Johannes 5 vers 39 ek lees weer Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het en dit is die wat van my getuig Johannes 5 vers 39 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir 'n nuwe week se les en Hemelse Vader waar ons gaan kyk na gedeeltes in die Bybel wat voorkom dat dit teenstrydig is met waarna ons gekyk het om um, tot dusver in hierdie kwartaal wil ek dit bid Here asseblief dat u u woord in ons sal oopmaak dat u my sal help my verstand en my lippe sal aanraak en ons help Here asseblief om u waarheid oor te dra soos dit in u woord staan ons bid dit in Jesus se naam amen Haai goeiemôre baie baie welkom dankie dat u saam met ons inskakel ons is by Sondag 20 November die ryk man en Lazarus en ons vind dit in Lukas 16 vers 19 tot 31 En kom ons lees dit. En daar was 'n ryk man en hy het purper en fyn linne gedra en elke dag vrolik en weeldurig gelewe. En daar was 'n bedelaar met die naam van Lasterus wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham en die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doodryk sy oë oophef terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roepend sê: Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en met tong verkoel wat ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord: Kind, onthou jy dat jy jou goeie dinge in die lewe ontvang het en so ook Lazarus, die slegste En nou word hy getroos, maar jy ly, Smarta. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle nie kan nie, en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. En hy sê: Ek bid U dan, Vader, om hom na my Vader se huis te stuur, want ek het vyf broers om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyne gaan kom nie. Toe sê Abraham vir hom: Hulle het Moses en die profete laat hulle na die luister. Maar hy antwoord: "Nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle hulle bekeer." Maar hy sê vir hom: "As hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie al sou iemand ook uit die dode opstaan." Nou die vraag is: Waarom is hierdie verhaal nie 'n letterlike beskrywing van die hiernamaals nie? Daar is baie mense wat glo dat die ryk man en Lazarus letterlik geïnterpreteer moet word en dat hier Jesus die toestand van die dode beskryf. Maar as ons dan nou hierdie gevolgtrekking gemaak omtrent die ryk man en Lazarus, gaan dit voorkom dat die skrif homself weerspreek. Want ons lees onder andere in Psalm 6 vers 6 wat sê: "Want in die dood word aan u nie gedink nie, want eh uh, uh, wie sal u loof in die dooderyk en ons lees ook in Prediker 9 vers 5 en 6 want die lewendes weet dat hulle moet sterwe maar die dooies weet glad niks nie en hulle het geen loon meer nie want hulle na gedagtes word vergeet hulle liefde sowel as hulle haat ook hulle naai word dit lankal verdwyn en hulle het vir ewig geen deel meer aan alles wat gebeur onder die son nie en dan wat nog van Jesus se eie woorde wat hy vele mal herhaal in Johannes hoofdstuk 6 waar Jesus sê en dit is die wil van die Vader wat my gesteer het dat al wat hy my gegee het ek daarvan nie sal verloor nie maar dit opwek in die laaste dag. So kan hierdie letterlik gesien word. Ehm um, is dit dan so dat eh uh, die hemel en die hel na genoeg aan mekaar is dat daar gesprek tussen die bewoners van hierdie twee plekke kan wees. Ehm um, hoe gaan dit Hoe gaan dit die hemel dan 'n plek van vreugde en geluk wees waar ons die leiding van ons verlonings gaan aanskou? Uh, hoe sou 'n moeder in die hemel gelukkig kan wees terwyl sy die, die onophoulike angs van haar geliefde kind in die hemel ag in die in die hel aanskou? Dit sou feitelik vir God onmoontlik gewees het om sy belofte in Openbaring 21 vers 4 te vervul van daar sal geen droefheid, geen wyn, geen gehuil en geen pyn meer wees nie. En dan nog 'n ding is um Hier is dan nou 'n vinger en 'n tong en 'n oë en 'n dors wat betrokke is in hierdie liggamlose wesens. Is dit nou waar is wat die mense sê dat as jy sterf gaan jou siel of jou gees gaan hemel toe of hel toe. Nou wat is dit wat Jesus dan hierso probeer oordra? Gods i e. lad wat nie Adventus is nie. Skryf in sy boek X 'n uh, eskatologie in the new 'n uh, Bible dictionary sê dat uh hierdie verhaal heel waarskynlik 'n gelykenis is wat gebruik gemaak het van die heersende Joodse denke en dis nie bedoel was om enigiets oor die toestand van die dode te leer nie. Daar is 'n punt wat Jesus graag aan hulle wou oorgedra het. En wat was daai punt geweest? Baie punt was geweest dat en dan as ons daar's 'n paar punte en die een punt was geweest dat en die hiernamaals wanneer jy tot sterwe gekom het wanneer jou genare deurgesluit het wat jy besluit het het jy besluit tweedens net omdat jy aan 'n nasie behoort dit sê dit jy is gered dan nie Jesus het deeltemal die prentjie omgedraai en dan daai laaste gedeelte waarde waar, uh, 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 waar Abraham uh, uh, vir hom sê maar um, hulle sal nie glo nie Als ons iemand het die dood uit opstaan. Want nie lank daarna nie het 'n man uit die dood uit opgestaan en die Jode het hom geken en hulle het hom gesien nadat hy die dood opgestaan het. Daar was van wat teenwoordig toe hy begrawe is en raai wat ons daai man se naam geweest. Die man se naam was Lazarus. Ek gaan lees 'n bietjie in uh, dit is Johannes hoofstuk 11. Wat gebeur daarna? Gaan lees 'n bietjie hoe al hierdie verskillende sektes al 36 verskillende sektes in die Jode gewees. Ehm um, die wat hy sê, my vyf broers, hy was die sesde broer geweest. Ehm um, ehm eh uh, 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 gaan kyk 'n bietjie wat doen daai groepe. Hulle kom bymekaar en as gevolg van hierdie opwekking van Lazarus sê hulle ons moet van Jesus ontslaa raak en toe het hulle begin saamsweer om hom dood te maak. Ehm um, presies soos wat die gelykenis voorspel het. Ehm um, al staan iemand uit die dood uit op, sal hulle nog steeds nie glo nie. So, ehm um, dit is baie baie duidelik in die res van die Bybel, in die res van Jesus se woorde dat hierdie beslis nie 'n beskrywing van die toestand van die dode is nie, maar dat Jesus iets aan hulle wou oor vertel het op die manier wat hulle geglo het, want baie van hulle het ook nie geglo in die opstanding van die liggaam nie. So Jesus het dit aan hulle oorgedra op 'n manier wat hulle verstaan in hierdie gelykenis om hierdie boodskap dan aan hulle te kan oordra. Die vraag word gevra aan die einde van die dag. Maar hy sê vir hom as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig wees nie al sou iemand ook uit die dode opstaan. Dis in Lukas 16 vers 31. Watter boodskap moet ons vir onsself neem uit die kragtige woorde van Jesus met betrekking tot die gesag van die Bybel en hoe ons daarop moet reageer. Nou Jesus het gesê as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie al sou iemand ook uit die dood uit opstaan. So met ander woorde as hulle nie na die skrif wou geluister het nie, gaan niks hulle ooreed nie. En dieselfde met ons. As iemand nie die woord van God gaan glo nie, glo wat in die Bybel staan nie. Wat anderster kan die Here dan nou nog doen? Al staan iemand uit die dood uit op. En dit vertel vir ons die gesag van die Bybel. Dit is die woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, ook deur die Heilige Gees aan ons oorgedra word. En wanneer die Here vir ons lig gee en ons verwerk daardie lig. As die Here baie duidelik vir ons wys wat die res van die Bybel sê rondom 'n onderwerp, soos wat Jesus gesê het toe die duiwel hom versoek het, daar staan ook geskrywe. Kyk wat die hele Bybel sê omtrent 'n onderwerp, nie net een hoofstuk of een gelykenis of een versie nie. As ons dit nie gaan doen nie, dan maak ons onsself oop vir daai gevaar wat die Bybel van praat, waar God sê dan sal ek die gees van dwaalings stuur om dit te glo. En daarom is dit baie belangrik om te besef dat die woord van God staan bo wat ek geleer word, bo my tradisies. Die woord is reg, ek is verkeerd as ek dit anders ter verstaan as wat die woord vir my wil sê. Baie dankie dat julle vandag saam ons ingeskakel het. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons vandag kon kyk na Lazarus en die ryk man en hierdat U vir ons getoon het dat hierdie 'n uh, gelykenis is. 'n nuwe beskrywing van die toestand van die dood nie. Dankie Vader dat ons die res van die Bybel het om te kan sien wat u woord sê rondom die toestand van die dood. Here seën ons asseblief hierdie res van vandag mag ons u waarheid, die lig wat ons ontvang, ook aan ander uitdra. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.